Roland, goeiemorgen. Dankie vir jou tyd saam. Daar is een belangrike vraag wat ek wil vraag. En dankie dat jy hier in my huis is, in Bloemfontein. Die vraag wat ek wil vraag is, wat moet ons prioritiseer in ons land om gemeenskappe te beveilig? Arne, dit is nie so makkelijke vraag om net so uit die vuis uit te antwoord nie. Maar ek gaan vir jou nou reguit sê, hoe voel ek daaroor? Die eerste plek is, ek besef dat ons land in 'n baie moeilike situasie verkeer en dat ons allemaal gewerk gaan onder 'n geweldige aanslag van wat ek nou verwys as misdaadterreur. Daar's een geleentheid vir ons en dit is vir alle goeie mense. En ek praat van alle goeie mense. Moet nou besluit om saam te staan en ons moet saamwerk en ons moet opstaan om te kyk na ons eie veiligheid. En dit beteken dat ons moet beheer vat oor ons eie situasie. Dis 'n ernstige saak en ek weet daar is baie verdeeldheid tussen ons mense. Maar my gevoel is dat wanneer ons met gewone mense werk, soos wat die liewe Vader met vissermanne gewerk het, van die grond af opwaarts, dat ons dit kan regkry. Ons moet gaan sit, ons moet gaan werk saam met ons gemeenskappe, ons moet gaan beplan, ons moet gaan kyk na ons huidige realiteite, ons die vraag self afvra, hoe gaan dit wees as hierdie probleem nie bestaan nie, ons moet behoorlike risikoontledings gaan doen, ons moet gaan kyk en 'n behoorlike vermoensanalise gaan doen, daar is ongelooflik baie geleenthede, en vermoens wat in ons mense opgesluit is, en dan praat ek van gewone mense, wat as vrywilligers optree, en die mense moet die leiding neem, hulle moet saamwerk met ander organisasies, soos bijvoorbeeld die landbouorganisasies, soos bijvoorbeeld die burgerregte organisasies, soos bijvoorbeeld privaatsekerheid organisasies, en met die betroubare polismanne wat ons mee kan saamwerk en wil saamwerk, daar is baie goeie mense daar buiten, wat regtig die hand uitreik na ons. Ons sien dit wat in Valas gebeur het, waar een gemeenskap dood eenvoudig besluit het om saam te staan, hulle kyk na hulle eie veiligheid, hulle het hulle self georganiseer, hulle is besig om dag en nacht te werk aan die veiligheid en hulle werk saam met alle belangegroepe om hulle. En dit is vir my die enigste uitweg op hierdie stadium. So, mense, ek wil julle aanbeveel, generaal de Vries het hierdie boek geskryf, Veiligheid vir Gemeenskappe, en dit is een kritisch belangrike boek vir die tyd soos nou, en hierdie gaan nie oor oorlog nie, dit gaan oor vrede. Hoe beskerm ons die vrede en hoe verdiep ons die vrede in ons gemeenskappe? Maar hoe bemagtig ons ook die mense, so dat ons kan weet wat om te doen? So, generaal de Vries, absoluut in die kol, Arno, baie dankie. Dankie vir die tyd en die effort wat jy ingesit het hiervoor. Ons glo dis uit die hart van die Vader, en ons weet, hy word ook in Engels oorgesit, so dat hy vir al die mense van ons land beskikbaar is, want ons allemaal moet saamvat en hande vat vir ons landse beveiliging, so dat die ekonomie kan groei en ons land kan vooruit gaan, maar dit begin hier so by beveiliging. Baie, baie dankie. Absoluut, Arno, miskien kan ek net opsom om te sê, en ek dink, dit sluit aan wat julle missie is en waarvoor julle staan, dat hierdie julle proces moet hoop en vertroue in geloof onderskraap. Ja. Dit is wat ons nastreef. Ons moet werklik gaan om wanhoop en hoop te omskep. Amen. Baie dankie vir hierdie geleentheid. Dankie. Roland, ons vadane, die Here lei vir ons, en net deur sy krag, ons besef, ons is totaal afhanklik. Baie dankie, Roland. Baie dankie.